groet elke broer, elke suster in die lieflike naam van Christus Jesus. Ek groet self ons land in daardie pragtige naam van Christus Jesus. U weet, ons is bevoorreg om oral op enige plek te praat van die goedheid van die Here. Daar is vanmiddag plekke waar mense nie eens die naam van Jesus kan aanroep, dan moet hulle gestenig word. Mense moet doodgemaak word as gevolg van die naam van Jesus. Maar ons is vanmiddag bevoorreg om te praat van die goedheid van die Here. Daarom wil ek vanmiddag elke een groet met die mooie naam van Christus Jesus. Halleluja. Ek wil met julle wil ek deel uit die woord van die Here in Genesis 3 vers 9, 'n kort gedeelte, halleluja. Toe roep die Here God na die mens en sê vir hom, waar is jy? Ek lees dit weer. En toe roep die Here God na die mens en sê vir hom, waar is jy? Halleluja. Vader, baie dankie Here vir hierdie woord. Here, dankie vir die woord, Here, waar U vir ons vra vanmiddag, waar is jy mens? Waar bevind jy jou vanmiddag mens? En wat het jy jouself mee, waar het jy jouself vas mee gevang? Waarin sit jy vanmiddag? Vader, ek vra vanmiddag, Here, waar ons ook al vanmiddag sit, Here, waar ons vanmiddag, Here, in 'n hoekie vasgevang is, Here, kom vra ek vanmiddag, Here, seën hierdie woord vanmiddag, Here, in die wonderlike naam van Jesus. Die een wat hierna sal luister, Here, dat hierdie woord hulle lewens sal verander. Dat mense vanmiddag op sal staan en sal sê, Here, dis waar ek is. Dis waar ek myself, Here, bevind. Seën hierdie woord in die lieflike naam van Christus Jesus. Nou die gedagte is, die Here vra vanmiddag vir jou, waar is jy vanmiddag? Vanmiddag is asof die Here nie vanmiddag weet waar ek en u vir ons vanmiddag bevind nie. Hy weet waar jy vanmiddag is, maar wat hy vanmiddag wil hê is, hy vra my kind, my seun, my dogter, waar is jy vanmiddag, halleluja? Van ek wil jou daar waar jy is, halleluja, wil ek jou uithaal, halleluja, maar die Here sê, my kind, waar is jy? Waarin bevind jy jou vanmiddag? Ek is vanmiddag hier, halleluja, om jou uit te haal net waar jy is. As jy vanmiddag vasgevang is deur drugs, dan sê die Here, my seun, sê my net waar is jy? En ek is in staat, halleluja, om jou daar uit te haal, halleluja. As jy vanmiddag, halleluja, jou lewe van so 'n aard is, halleluja, dat jy sê dat, Here, ek is moeg, Here, van die lewe wat ek het, Here. Dis nie iets waarin ek begeer nie, Here. My lewe is vanmiddag woes, Here. Die mense sê ek is vanmiddag sleg, Here. En ek gaan aan soos ene wat sleg is, Here. Maar ek kom vanmiddag, Here, omdat u vanmiddag sê in Genesis 3, hoofstuk 9, mens, waar is jy? Kom sê ek vanmiddag, Here, dit is waar ek myself bevind, Here. Dit is hier waar ek is, Here. Maar ek wil vanmiddag hê, Here, waar ek my vanmiddag mee bevind, Here, moet u my vanmiddag kom ontmoet, Here. Ontmoet my vanmiddag, Here, waar ek sit vanmiddag, Here, vasgevang, Here, as gevolg van my eie doen en late, Here. Ek weet nie hoe om hier uit te kom nie, Here, maar ek het vanmiddag gehoor, Here, u sê vanmiddag, mensekind, waar is jy vanmiddag? Ek is vanmiddag in staat, halleluja, om jou uit te haal, net waar jy is. Maar wat die Here vanmiddag vir jou vra is, waar is jy? Is nie asof die Here nie weet waar jy nie is nie. Die Here weet vanmiddag waar ons vir ons vanmiddag bevind.
Maar wat die Here vanmiddag wil hê is dat jy moet vanmiddag erkenning gee, haleluja, en sê, Here, dit is waar ek is, Here. Dit is my toestand waarin ek is, Here. Ek probeer soveel keer, Here, om hier uit te kom, Here. Maar my toestand is van so 'n aard, Here, dat ek nie hier uit kan kom nie, Here. Maar die woord van die Here sê vanmiddag, mense kind, waar bevind jy jou vanmiddag? Ek is vanmiddag hier, haleluja, om jou uit te haal. Ek is vanmiddag hier om jou lot te verander. Maar ek wil vanmiddag hê dat jy moet vanmiddag erkenning gee en sê, Here, dit is waar ek my bevind, Here. Dit is waar ek is, Here. Maar Here, ek is vasgevang, Here. Ek sit in die gevangenis, Here. Of dit fisies is, Here. Of dit wel ook in die gevangenis is, Here. Maar is waar ek is, Here. Maar ek het gehoor, Here, u roep vanmiddag en u sê, mense kind, waar is jy? Van ek is vanmiddag hier om jou toestand te verander. Die Here is vanmiddag hier om iemand vanmiddag te verander. Wat wil verander wil wees? As jy vanmiddag kyk na Luderitz, dan is in hierdie dorp is daar mense wat sit, haleluja, in 'n toestand wat hulle vir hulle self sê, dat is dit dan my lewe, moet dit dan met my net so gaan? Is dit dan die lewe wat ek net moet aanhou? Is dit dan die lewe, Here, gun u dan vanmiddag nie van my goedheid en guns nie? Dan wil ek vanmiddag vir jou sê dat, hallo, my broer, my suster, die Here vra jou vanmiddag, waar is jy? Van die Here is vanmiddag hier om jou lot te verander, maar vir jou is om op te staan, om te sê dat, Here, dit is waar ek is, Here. Dit is waar ek dit is waar ek vasgevang is, Here. Maar ek hoor vanmiddag, u vra my in u woord, waar is jy? Waar is jy? En dis hier waar ek is. Verander my lot. As jy vanmiddag in 'n plek inkom, wat jy vanmiddag nie ken nie, en as jy vanmiddag in daai plek mense ken, dan bel jy daai mense en jy sê vir hulle, beskryf vir my, sê vir my waartoe om te gaan. Van dit is waar ek nou staan. Ek weet nie waartoe om te gaan nie. Van ek ken nie die plek nie. Maar ek wil jou vanmiddag sê dat die Here, halleluja, hy weet vanmiddag waar jy is. As hy vanmiddag nodig om jou te beskryf, om te sê dat, Here, ek ken nie waar ek is nie, maar hy sê vanmiddag, my seun, my dogter, kyk vanmiddag om jou, en dan kyk jy, wat sien jy? As dit Wimby is, halleluja, as dit Pick n Pay is, halleluja, as dit OK is, halleluja, dan sê jy van my, dit is waar ek staan, en waar jy staan, daar gaan ek kom, en daar gaan ek jou ontmoet, halleluja. Sê my, waar jy is, en waar jy is, daar ontmoet die Here jou. En waar hy jou ontmoet, sal jou nie lewe nooit, maar nooit dieselfde wees nie. My broer, my suster, waar jy vanmiddag is, sê die Here, Here, dis waar ek is. Ek myself was eens op 'n tyd, was ek vasgevang van die duiwel. Ek het nooit geweet dat die Here my lewe ook sal verander nie. Ek het nooit geweet dat ek eendag ook sal sit met 'n vrou en met kinders met 'n huisgesin nie. Van ek het gedink net aan vandag. En ek het vriende gehad, halleluja, soos jy dit kan gehad het, halleluja. Maar ek sê jou, toe die donkerste oomblikke oor my lewe kom, halleluja, toe is daar niemand nie, halleluja. Toe ek my loop self vind in die gevangenis, halleluja. Toe is dit dieselfde manne, halleluja, waarvoor ek die tafels voor donker gemaak het, halleluja, wat net geverdwyn het, halleluja. Maar ek wil jou vanmiddag sê, halleluja, al sal jou vriende jou verlaat, halleluja, maar die Here sal jou nooit verlaat
verlaat nie, halleluja. Hy sal by jou wees, halleluja. Hy sal met jou wees, halleluja. Sy liefde is vanmiddag, halleluja, onbeskryflik, halleluja. Toe ek daar was, halleluja, het ek uitgeroep na die Here en gesê, Here, dit is waar ek is. Verander my lot. My vriende het my verlaat, Here, maar U het my nooit verlaat nie. U was met my daar binne, Here. En U is nog dieselfde Jesus, wat 'n jong man se lewe wat niks was nie, kom verander het. Hy is nog dieselfde Jesus, wat 'n bedelaar gevat het, halleluja, en hom 'n dienaar gemaak het. As ek kom by die evangelie van Christus, as skam ek my nie, halleluja. Ek was niks, halleluja, ek het geslaap in die strate van Keepmans. Keepmans hoop kan getuig van my, halleluja, wie ek was. Maar een ding kan ek vanmiddag sê, dankie dat hulle kan nie vanmiddag getuig van wat Lutherans getuig nie, halleluja. Van Keepmans kan vanmiddag getuig van die slegte Edward, halleluja. Maar Lutherans kan vanmiddag getuig, halleluja, van 'n dienaar van Christus Jesus, halleluja. Van as iemand in Christus is, halleluja, is hy 'n nuwe skepsel, halleluja. Al die ou dinge het verby gegaan. Alles het niet geword. Die Here het my lewe kom verander. Van niks het die Here my vandag 'n man gemaak vir wie ek vandag is. My broer, my suster, as jy dink dat jou lewe is so sleg, halleluja, dat jy nooit sal 'n beter lewe kry nie, dan wil ek jou sê, maak haas om jou God te ontmoet. Mense gaan hy titels vir jou gee dat jy's te sleg, halleluja, en baie keer dan glo 'n mens jy's sleg, jy sal nooit verbeter nie, halleluja, jy gaan so dood, halleluja, maar ek wil jou sê, daar's 'n God, halleluja, wat lewe, daar is 'n God wat my lewe kom verander het, daar is 'n God wat jou lewe ook kan verander, dieselfde Jesus, halleluja, wat vir my kom verander het, kan vir jou verander, halleluja, maar vir jou is, om vanmiddag te sê dat, Here, dit is waar ek is, en waar jy vanmiddag is, dis waar die Here jou ontmoet, halleluja. As jy vanmiddag sê dat, Here, ek is vasgevang, Here, in hierdie sondige lewe, halleluja, dan wil ek jou kom en om te kom sê dat die Here is vanmiddag hier, om jou sondes jou te vergewe. Jy is vanmiddag nie toevallig hier nie, maar jy is vanmiddag hier, omdat God vanmiddag wil hê, jy moet hier wees. My broer, my suster, mag die Here julle wonderlik seën. Kom ons dien die Here in blydskap. Kom ons soek die Here terwyl hy nog te vind is. Kom ons roep hom aan terwyl hy nog naby is. Maak haas om jou God te ontmoet. Amen. Mag die Here julle ryklik seën.